In hierdie video kyk ons na gelykvormigheid en fokus ons spesifiek op driehoeke. Onthou dat congruentie beteken dat twee figure se ooreenstemmende hoeke gelyk is en ook die ooreenstemmende sye gelyk is. En hier is ons simbool drie horisontale streepies. Vir gelykvormigheid is die ooreenstemmende hoeke ook gelyk, maar hier is die ooreenstemmende sye slegs in dieselfde verhouding. Dit beteken die een figuur is 'n vergroting of verkleining van die ander. Vir gelykvormigheid van meeste figure moet albei hierdie vereistes waar wees. Maar vir die driehoek is dit egter net nodig om een van die twee vereistes te hê. Jy kan dus, as jy weet die ooreenstemmende hoeke is gelyk, aanvaar dat die sye in verhouding sal wees of andersom. Die minimum vereistes vir gelykvormige driehoeke is dus drie pare ooreenstemmende hoeke wat gelyk is of ooreenstemmende sye in verhouding. Voorbeeld 1. Bewys driehoek XYZ en driehoek DEF gelykvormig. Net soos by die bewys van congruente driehoeke, gaan ons hier ook begin deur die twee driehoeke te noem. Daarna moet ons dan die drie minimum vereistes neerskryf. In die gegewe skets het ons net inligting oor die hoeke en daarom gaan ek hier die drie pare hoeke neerskryf. So X is gelyk aan D, want hulle is albei 52 grade. Hoek Y is gelyk aan hoek E, wat albei 88 grade is, en hoek Z is gelyk aan hoek F van 40 grade. Vir al hierdie is die rede dat dit gegee is. Nou kan ons die gevolgtrekking maak dat hier die twee driehoeke, driehoek X, Y, Z en D, E, F gelykvormig is. En weer eens moet jy nou seker maak dat die regte hoeke by mekaar pas. So ek het hier X, Y, Z en daarom gaan ek daai volgorde behou en sê driehoek D, E, F. My rede vir die gelykvormigheid is hoek, hoek, hoek. Nou dat ons weet hierdie twee driehoeke is gelykvormig, kan ons ook die sye se verhoudings wat dieselfde is aflei. Dit word gedoen uit die volgorde van die driehoeke. Daarom is daardie volgorde uiters belangrik. Ons kan nou sê dat sy XY se verhouding met sy DE, die eerste twee letters, dieselfde verhouding gaan wees as sy YZ en sy EF. En laastens gaan dit ook dieselfde wees as die verhouding van die eerste en laaste letters XZ en eerste en laaste se DF. Kom ons kyk nou wat beteken hierdie verhoudings werklik wanneer ek sy lengtes byvoeg. Ons het gesê sy XY se verhouding met sy DE gaan nou dieselfde wees as sy YZ en sy EF, wat dan laaste ook gelyk gaan wees aan die verhouding van XZ op DF. So XY op DE is 'n verhouding van 3 tot 6 en onthou daardie verhouding van half beteken dat die 6 gehalveer is om XY se 3 cm te kry of dat die 3 cm verdubbel om die 6 by DE te kry. En jy kan hier sien dat sy YZ se 4 cm ook verdubbel om EF se 8 cm te kry. En dan laastens gee hulle vir ons nou dat XZ 4,5 cm is, maar ons weet nie wat DF is nie. Ons weet egter dat dit dieselfde verhouding gaan wees. Daarom weet ons dat die 4,5 gaan verdubbel en dat DF dan dubbel 4,5 gaan wees wat 9 cm is.
So gelykvormige driehoeke maak dit vir jou moontlik om onbekende sylengtes te bepaal. Voorbeeld 2. Driehoek ABC is gelykvormig aan driehoek DEF. Bepaal die waardes van X en Y. Hier word vir ons gesê dat die twee driehoeke gelykvormig is. Ons kan dus hieruit die sye wat in dieselfde verhouding is aflei. Sy AB en DE gaan in dieselfde verhouding wees as sy BC en EF. Dit gaan ook in dieselfde verhouding wees as sy AC en DF. So alhoewel dit nie so maklik is om uit die skets te sien watter sye pas by mekaar nie, kan jy dit hieruit aflei. Ons het nou gesê dat AB pas by DE, BC pas by EF of FE en laastens pas AC by DF. En nou kan ons invervang wat gegee is. AB is 11 cm en DE 33. Wanneer ons nou hier die volledige verhouding vereenvoudig, weet ons dat driehoek ABC 3 keer groter gemaak word om driehoek DEF te vorm. As ons verder in vervang, weet ons dat BC 6 is en EF is die Y-waarde wat ons moet bepaal. AC is die X-waarde wat ons moet bepaal en DF is 24. Om nou vir X en Y op te los, gaan ek twee verskillende vergelykings opstel deur van die vereenvoudigde verhouding van 'n derde gebruik te maak. So heel eerste gaan ek sê dat 6 op Y gelyk moet wees aan 'n derde. Om die algebra vir myself makliker te maak, gaan ek nou aan albei kante hier die verhouding omdraai en weet ek dat Y op 6 3 op 1 moet wees. Daarom is Y dan 3 maal 6 wat 18 cm is. Waarom het ek gemaal met 6? Hier kan jy twee maniere gebruik om dit te sien. Ek het aan die linkerkant gedeel deur 6, so om dit weg te kry, doen ek die inverse bewerking wat maal 6 is aan die regterkant. Of jy kan besef dat hier die twee ekwivalente breuke is. En omdat die 1 6 keer groter geword het, moet die 3 ook 6 keer groter word, wat beteken dus 6 maal 3 om 18 te kry. Soortgelyk gaan ek nou 'n vergelyking opstel om vir x op te los. So x op 24 moet ook gelyk wees aan my vereenvoudigde verhouding van 'n derde. En weer wil ek nou van die gedeel deur 24 ontsla raak en daarom gaan ek die 1 op 3 aan die regterkant nou maal met 24. So in werklikheid het ek 24 gedeel deur 3 en daarom is dit 8 cm.